Goeiemôre gemeente. Dis wonderlik om weer saam met julle te kuier op hierdie pragtige Sondag, die 22ste Augustus. Ja, ons is nog in lockdown en dingetjies gebeur daar buitekant, maar ons vertrou een van die dae gaan ons mekaar weer sien soos die ou dae. Ek kan self nie daarvoor wag nie. Ek het so lank laas die gemeente gesien en ag, dit was weer goed om nou die aand net bietjie deur die Facebook te gaan en almal se gesiggies te sien en dit was net weer goed gewees en elkeen wat so betrokke is, nog steeds daar buitenkant, ons eer die Here vir elkeen van julle, daar waar julle by julle werke is, waar julle besig is, en nog steeds tyd het vir die Here en die Here se dinge, en dit wat ingebou is deur die jare, dis goed, dit wat ons by die kerk geleer het, dit wat deur die jare in ons lewens ingebou het, dis goed om dit weer te kan gebruik en uit te gebruik in hierdie tyd waar ons in moeilike, abnormale tye lewe. Maar soos ek gesê het, ons vertrou dat het eersdaags weer by mekaar sal wees en dat ons mekaar sal kan geniet. Ek gaan net, voor ek begin, gaan ek net gauw deel wees vir afkondiging kie net gee wat Adel vir my gevra het. Laas week het julle gehoor, pastoor Rowyn het bietjie gesels rondom my beskuit. Voor die einde van Augustus moet ons 35 kilogram beskuit gee vir die lighuis bediening en 8 kilogram koekies. Tot op hede staan ons by 3 kilogram beskuit, met ander woorde ons kort nog 32 kilogram, as jy my wiskunde reg is, want die steek laat nie, en ons van die 8 kilogram koekies het ons nog net 2 kilogram koekies gekry. Ons wil net sê vir almal wat het al reeds gebring het, baie baie dankie daarvoor, ons waardeer elkeen se gebak en die wat gaan koop het, ons is dankbaar, maar soos julle kan sien, 32 kilogram beskuit moet nog kom, in 8 dae, en 6 kilogram koekies, so dit sal regtig waardeer word, asseblief dames, en as die mans ook natuurlijk, julle kan bykie julle hande in die sakke steek, en vir ons bykie beskuit bring, en koekies bring, so dat ons die ou mensies kan bederf. Voor ek begin bid, wil ek net sê waaroor ons gaan praat vandag. Ek wil graag aansluit by pastoor Dawie se week, se maand van gebed. So ek het bietjie besluit, ek gaan rondom dit praat en by die Here gehoor wat op sy hart is. En ek glo dit is wat ons vanoggend gaan oor gesels, so bietjie oor dat gebed ek en jou se erfenis is. En dis waar ek graag wil gesels. So kom ons bid net saam. Vader, ek eer U vir hierdie wonderlike dag, dat ons weer saam met mekaar kan wees. Vader, dankie, dat ons hier net kan loof en prys, en kan dank, Here, dat ons op so'n manier technologie kan gebruik, om met mekaar te kan communikeer en te gesels, Here. En ek bid regtig vir my broers en sisters daar buitenkant, Here, dat U hulle sal styf vashou in hierdie tyd, Here, daar waar die finansies miskien bietjie knyp, waar onsekerhede is van kinders by die skool, Vader, dankie dat ons kan, U kan vashou ons hoop, ons volleinder van ons geloof. Dankie Vader dat ons nie sonder U kan gaan nie. Ons afhanklikheid pleit ons vanoggend weer. En dankie Here vir U woord wat ons het om ons te rig en te lei. Dankie vir die Heilige Gees wat in ons woon en ons voorspraak is. Dankie Here Jesus, ons koning en ons vriend. Dankie dat ons 'n verhouding met U kan hê. Dankie Vader vir die woord ook nou. Here, ek bid dat U my lippe sal salf en ja, soos U weet, Here, het ek klomp punte, maar Vader, ek gee U vryheid om my net te lei deur die Gees om dit te sê wat U wil hê ek moet vir die gemeente sê. In Jesus naam bid ons dit. Broers en susters, ja, ek sal graag bietjie wil gesels rondom gebed, maar julle kan my nou net 'n bietjie pause ook as julle wil, want ons gaan in die einde gaan ek en Adel, gaan Adel my vergesel en dan gaan ons bietjie nagmaal hou vandag. So ek weet daar was 'n afkondiging gewees daaroor, so julle kan my pause as julle wil en dan kan julle gou al die goed gaan haal rondom nagmaal en dan gaan ons op die einde van die bediening gaan ons bietjie gesels rondom en nagmaal bedien. So julle kan gou die kinders stuur om die goed te gaan regkry. Ek wil graag wegspring deur te sê dat as 'n mens oor gebed praat, is dit vir my net soos enige ander kwessie, enige ander tema in die woord.
soos bijvoorbeeld die verhouding of die huwelik of interessante kwesties wat mense baie keer na my toe bring en vra wat hulle my vra. Baie keer is het nogal stewige vrae. En is altijd voor mij lekker om terug te gaan naar die begin toe. Ek hou daarvan om altijd terug te gaan naar die oorspronkelijke intentie, die oorspronkelijke ontwerp van God, als het gaan oor goddelike en geestelike goeders. As ek goed recht maak ook natuurlijk by die huis, praktisch nou, dan is het altijd goed om terug te gaan naar die ontwerperse intentie, om te gaan kyk waarvoor het hy een cellfoon gemaakt. Kan ek hom gebruik om te swem? Kan ek hom gebruik om myself te skeer? En dan is het altijd goed om my terug te gaan om te gaan kyk. En baie keer kom ek, as ek in die geestelike goeders gesels, dan is het altijd lekker om, as ons terug gaan na bijvoorbeeld Genesis toe, na die oorspronkelijke ontwerp van die vervaardiger, die een wat ons geskep het, om te gaan kyk wat sy bedoeling was rondom gebed. En die beste plek is natuurlijk Genesis 1 en 2, waar ons kan gaan kyk wat is Godse plan rondom dit. En as jy kyk in Genesis 1 en 2, dan praat hy van dat hy in die tuin rondgeloop het, in die nachtbriesie, het ek kom kuier by Adam en Eva, en ek glo het met hulle gesels, en hulle het gekommunikeer. En ek glo dit is waar gebed begin het. Gebed is maar net basis asemhaling, dit is communicatie met God. Dit is ek en jou se levensaar, waar ons met God gesels. En dit begin in die Oud Testament, by Genesis 1 vers 26, waar die Heere gesê het, laat hulle heers. En dit is waar het begin. En dit word herbevestig in Matteus 6, waar hy sê, soos in die aarde, net so ook, soos in die hemel, net so ook op die aarde. So basis wat hy sê, ek en jy moet dit wat in die hemel is, aarde toe bring. So ons het 'n koning, wat sy koninkryk kom plant het op aarde, en hy het vir ek en jou, hier geplaas as bestuurders om sy koninkryk uit te brei. En daarvoor is communicatie nodig. Daarvoor is autoriteit nodig. Daarvoor is vertroue nodig, sodat ek en jy met God kan communiceer rondom dit wat hy in ons en deur ons wil doen. Dis ook, gebed het op twee bene. Dit gaan eerstens oor 'n verhouding met ek en jou en God. In ander woorde, God wil in ons werk. God wil in ons inbou en ons een beter mens maak, maar ook ons verhouding met hom verbeter. En dan wil hy deur ons werk. En dit is die tweede been, waar ons bezig is met sy opdrag, sy assignment. Ek en jy is hier vir verhouding, maar ons is hier ook vir sy opdrag. En dit is die twee sterk bene van gebed. En wat interessant is, in die Oud Testament was daar net nou en dan een besoek van die Heilige Gees op mense gewees vir 'n tyd en 'n seisoen. Maar op 'n stadium het dit weer wegbeweeg. En die mense het meer tot God gebid en na God gebid. Ek en jy doen dit ook, maar in die Nuwe Testament, met na wedergeboorte, is die Gees nou binne ek en jou, en dis beter om dan saam met God te bid. En dit is God se plan met ek en jou, dat ons in die Nuwe Testament saam met hom sal bid. Ek en jy het vrye toegang, volgens Hebreërs 4 vers 16. Ons het vrye toegang, sodat ons saam met God kan bid. En dit word herbevestig, wat baie interessant is. Ek en jy twee intercessors, ons het twee voorbidders, by die name van die Heilige Gees, ons aardse voorbidder, en dan die Here Jesus, wat voor die genade troon staan, en namens ons intree, ons hemelse voorbidder. Volgens Hebreërs 7 vers 25, en Romeine 8, 26, die Heilige Gees. So die Heilige Gees tree vir ons in terwyl ons bid, want baie keer weet ons nie hoe en wat om te bid nie. En dan is ons in die Gees bid, en ons bid deur die Gees, dan tree die Heilige Gees vir ons namens ons in. So ook die Here Jesus. So dit sal baie goed wees, as ek en jy in ons stilte tyd sal stil word, en eindelijk vir die Vader gaan vra, en mooi hoor by die Here Jesus en by die Heilige Gees, waarvoor bid hulle vir ons in? Want hulle het nie opgehou nie, hulle hou aan bid vir ons. So dit sal goed wees as ons dit ook sal agterkom, wat bid Jesus en wat bid die Heilige Gees, sodat ons in stereo saam met hulle kan bid. En dit hou die Vader van, dat ek en jy resoneer met dit wat in Jesus se hart is, in die Heilige Gees se hart is, en natuurlik in die Vader se hart is, want hulle is almal een.
John Wesley het nogal een baie interessante ding gesê. As gevolg van dit wat ek net gesê het rondom ek en jou se opdrag. Hy het gesê, without God, man cannot. Without God, man cannot. En die tweede deel is, without man, God will not. Ek hou baie daarvan. Soos my vorige preek het julle gesê, ek hou nogal van slotsomme, ek hou van quotes. Without God, man cannot. En ons stem daarmee saam. Dis makkelijk. Maar die tweede deel is, without man, God will not. Julle sien, God kan nie teen sy woord gaan nie. Hy het gesê, let them rule. Hy het nie gesê, let us rule with them nie. Hy het gesê, op die aarde, let them rule. And we will rule through them. En dit is wat hy precies gesê het. So God kan nie teen sy woord gaan nie. So God wil graag hê dat hy deur ons werk. En dit is prachtig. So gebed is een baie interessante ding. Gebed is die gevolg van die structuur wat God begin het in Genesis 1 vers 26. Waar hy gesê het, laat hulle heers. En omdat hy dit gesê het, is gebed ook die product van die getrouheid van sy woord. Omdat hy net teen sy woord kan gaan nie, is God getrou. So gebed is die gevolg van Genesis 1 vers 26, maar is ook die product daarvan dat hy gesê het, ek het dit gesê. Onthou God is 'n koning, en 'n koning se woord is wet, en mense en massavergaderings kan nie die woord wegvat nie, tot die koning self kan dit nie wegvat nie. En dit maak gebed so getrou. Dit is die gevolg van Genesis 1 vers 26. Een ander definisie wat ek sal sê rondom gebed is dat gebed die mense God gegewe wettige autoriteit is wat hy uitoefen. Dit is ons God gegewe, Genesis 1 vers 26, wettige autoriteit wat ons kan uitoefen deur die hemelse invloed af te bring na aarde toe. So ander woorde, dit wat in die hemel is, soos pastoor Dawie altyd sê, dit bring ons af aarde toe. So ek en jy het 'n God gegewe wettige autoriteit, ons is legal, en as gevolg van die wettige lisensie, wettige autoriteit, het ek en jy dan die lisensie om toe te laat dat God kan inmeng op aarde. God wil graag deur ons werk. As jy in die Ou Testament gaan kyk, God het aanhoudend deur mense gewerk. Hy het Moses gebruik om die Israeliete deur Egipte te vat. Hy het Abraham gebruik om te onderhandel rondom Sodom en Gomorra. Klomp keer het hy vir Moses in die woestyn gebruik, waar hy klomp keer dinge met die Israeliete wou doen, en hy moes heeltyd, wou hy heeltyd deur die mens werk. Gideon, hy het vir Gideon gebruik. Hy het vir Dawid gebruik. So God wil graag die mens gebruik, en hy kan nie eers teen sy woord gaan nie, om op aarde in te meng en een verskil te maak. En dis waarvoor gebed so belangrik is. So gebed is eindelijk een ding wat ek en jy vooruit roep. God het dinge vooruit beplan en vooruit bestem. En gebed is dit, ek en jy roep dit. Ons roep dit vooruit. Dit wat God beplan het. En dit is in sy woord. Alles wat hierin staan, is wat God vooruit beplan het ook, vir ek en jou as mens. So gebed is dit om dit uit te roep, vooruit te roep. En dit tot stand te bring, saam met die Here. So ek gaan bietjie rondom gebed nou praat, en bietjie gesels wat ek by disipelskap doen, maar net een bietjie van 'n ander hoek af. So ek het 'n gedeelte wat ek in disipelskap hanteer, dan vraag ek die vraag, wat bring ek en jy na gebed toe? En ek gaan bietjie rondom die 5 punte hanteer. Die eerste ding wat ek en jy na gebed toe bring, is 'n verhouding. Ons kom vanuit 'n verhouding na gebed toe. Gebed gaan oor gesels en gemeenskap. Dit gaan oor communicate en communion. So ons bring 'n gesels en ons bring 'n gemeenskap saam en dit saam met die Here en ons dit is 'n intimiteit met die Vader. Dis nie net 'n 911 call nou en dan as ek en jy in die moeilikheid is nie. As ons gebed net rondom dit gaan, elke keer as ons die moeilikheid is, die Here roep, is dit niks anders te as misbruik nie. Dit grens aan prostitusie. Ek en jy gebruik die Here dan net vir ons eie gewin. Johannes 15 vers 14 en 15 sê baie mooi. Jesus sê hierso: "Julle is my vriende as julle alles doen wat ek julle beveel. Ek noem julle nie meer diensknegte of slawe nie, omdat diensknegte
nie weet wat sy Heer doen nie. Maar ek het julle vriende genoem, hoor nou mooi, omdat ek alles wat ek van my Vader gehoor het, aan julle bekend gemaak. So Vader soek 'n verhouding met ons. Hy soek 'n verhouding, sodat hy vir ons alles kan vertel, so wanneer ons dinge doen vir hom, dan weet ons hoekom. Dit is die verskil tussen 'n slaaf en 'n vriend. 'N slaaf weet nie hoekom hy goed doen nie. Hy doen dit net slaafs. hy pak het net aan en hy val weg en hy doen het net. Maar 'n vriend weet hoekom hy dinge doen. En hy doen het vanuit 'n vriendskap uit. En hy doen het ook uit, ek wil nie my vriend teleerstel nie. En dit is wat Vader wil hê. As ons so na hom toe kom, vanuit 'n vriend en 'n liefdesverhouding, dan hou hy baie daarvan. Iemand het baie mooi gesê dat in die Christelike liggaam is daar twee types mense. Ek gaan dit in Engels sê. You get lovers and you get workers. And lovers get more work done than workers. Ek gaan dit weer sê. You get lovers and workers. And lovers get more work done than workers. En dit is die waarheid. As ek en jy as 'n vriend en 'n liefdevolle vriend na die Vader of na Jesus toe kom en ons bid en ons ken sy hart en ons weet hoekom ons dinge doen, gaan ons baie meer dinge uitgerig kry. Die Here soek ware vriende. En onthou, dis 'n groei proses. Van wedergeboorte tot by 'n vriend, gaan ons van gered na slaafverhouding, 'n diensknegverhouding, en dan gaan ons na vriendverhouding. So dit is 'n proses wat ons deurgaan. Dit is 'n snoei proses op. So gun jouself daai groei proses om meer en meer nader en nader aan die Here te kom. In die begin doen mens slaafs goeders omdat jy moet, en naderhand doen jy goeders omdat jy wil en omdat jy lief is vir die Here. Bid liewerste soos 'n bruid as om te bid soos 'n weduwee. Bid liewerste soos 'n bruid, want jy is die deel, jy is 'n bruid en die bruidegom is die Here Jesus, as wat jy bid soos 'n weduwee. 'N slaaf is meer bekommerd oor beloftes. Ek sê nie ek en jy is nie, maar 'n vriend is meer bekommerd oor teenwoordigheid. So a slave is more interested in the promises, but a friend more interested in the presence of God. Kyk maar na Dawid se lewe. Dawid, 'n vriend so naby die Here. Ja, aangejaag en so aan, maar wat die Here van gehou het was sy vergifnis, sy ootmoed hart wat Saul nie gehad het nie. En Vader het so agting gehad vir Dawid dat hy sy eie seun Jesus vernoem het na die seun van Dawid. En daai naam gaan tot in ewigheid wees. Kyk maar die legendes Abraham en Moses. Hulle verhouding met die Here. Die Here het hulle so hoog geag dat hy hulle toegelaat het om insette te lewer by kritiese oomblikke in die geskiedenis van Israel. So gebed gaan rondom hart, dit gaan rondom 'n vriendskap. Tweedens, wat bring ons saam? Ons bring vrymoedigheid en ons bring blymoedigheid. So dis wat ons na die gebed toe bring. Julle sien, ek was nou onlangs by huwelikskursus, so ek praat sommer van huwelik. Maar dis wat ons na gebed toe bring. Ons bring vrymoedigheid en ons bring blymoedigheid. Hebreërs 4 vers 16 sê, ek en jy kan met vrymoedigheid na die genade troon toe kom om barmhartigheid en genade te ontvang en op die regte tyd gehelp te kan word. So dit is die vrymoedigheid. Daai vers is 'n promise. Ons kan dit doen. Maar Filippense 4 vers 4 sê dit nog baie mooi. Hy sê, verbly julle altyd. Hier is Paulus in die tronk. Verbly julle altyd in die Here. Ek herhaal, verbly julle. Laat julle vriendelikheid aan alle mense bekend word. Die Here is naby. En hoor nou hierdie gedeelte. Wees oor niks besorg nie, maar laat julle begeertes en alles deur gebed en smekinge, wat petisies is, met danksegging bekend word. En die vrede van God, wat alle verstand te bowe gaan, sal oor julle harte en julle sinne bewaar in Christus Jesus. So wat die woord hierso basies sê en verbly in Filippense 4 vers 4 is, soos ek en jy na die Here toe kom, rejoice. Sê sommer klaar dankie. Want lyk my van dit wat die stres uit. So rejoice en sê klaar dankie en wees opgewonde. En dan sal die vrede van God jou hart bewaar. Met ander woorde, vrymoedigheid het
het een verblij in een danksegging in. Dit is niet net een vrijmoedigheid om die belofte so sê nie, maar als gevolg van die vrijmoedigheid het ek en jy nou joy binnenkant ons. Ons het een blijdschap binnen ons als gevolg daarvan. En daar is een danksegging om God te eer dat ons naar sy genade troon kan komen net soos ons is. En dit is wonderlijk. Julle sien, joy is wie God is. En rejoice is onze reactie op wie God is. Dit is wonderlijk. Dit is precies wat het is. So ek en jy bring daai twee goed saam na die gebed toe. As ons opgewonden is en ons het vrymoedigheid en daar is een joy en een danksegging daarmee saam, dan dis wat die Here wil hê. Jy sien, is baie moeilik om van onder omstandighede na die Here te nader. Dit is baie moeilik om met moeilike gedagtes, jy is vastgevang in die omstandighede, om van die positie door die Here te nader. Die verkeerste ding wat ek en jy kan doen, is om weg te spring dan in gebed, in die krisisse waar ons is, om dan ewesklikheid weg te spring. Ons gaan definitief dan uit vrees bid. As jy van vrees af bid, en dat is nie geloofsaam nie, dan gaan ons regtig sukkel om ons gebed bo die lakens te kry. Wat nog van die plafond? So die beste ding om te doen is om weg te spring en God te begin dank, God te begin eer, God te begin loof en prijs. Want jy sien, dan wys dit vir ons, dan wys dit vir God ook jou vrymoedigheid, dan wys dit vir God dat jy kom en jy het een vrymoedigheid om na hom te nader en jy bring nader aan jouself uit die positie uit, jy lig jouself op, jy gee die Here kans om sy teenwoordigheid te skyn binnenkant jou situasie, en dan begin jou geestelike ore oopgaan, en jy begin dan hoor wat die Here sê. En vanuit die positie uit, kan ons dan ons gebede rig, ons kan dan die Here begin vertrou vir goeders. Hou aan die Here so passievol, dank, segging gee, wees so opgewonde oor hom, dat jy naderhand danksegging word. Jy is so opgewonde, so verblij, dink in jou hart, dat jy net naderhand die Here begin loof en prijs, en jy word dit naderhand, en die vyand sien dit raak, en ek meen, dit is nie goed nie, en dit is precies wat gebed moet begin doen, en dan begin ons hoor wat die Here vir ons sê, en ons begin dan vanuit die posisie bid. Nog een interessante ding wat ek het wil bijvoeg, as ons vir onsself bid of ander mense bid, en ons hoor daar is probleme, en die ouwens haak nogal bykie vast met goeders, dan is ons geneig betek hier om by die mislukking of die negatieve vast te haak. Ons haak daar vast en ons bring het na die Here toe, maar wat ons eindelijk moet doen is, ons moet die persoon of ons self sy identiteit in acht neem, en in die richting moet ons bid. Bid in die richting van die persoon sy identiteit, of jou identiteit. Dit wat die Here vir jou beplan het, bid in die richting. En dit is wat die Here wil hê ons moet doen. Derdens, bring ons wat saam? Ons bring verwagting saam. So, ons het eerstens het ons gesê, kom vanuit die verhouding. Tweedens het ons gesê, kom met vrymoedigheid en blymoedigheid. En nou gaan ons praat rondom een verwagting. En mense, asseblief, moet nie maak soos die rugby spelers nie. Ek verstaan nie, die manne word so baie geld betaal. Wat verwag jy op een rugbyveld? Jy gaan ons een bal verwag. Dan kom jy die ouwens in hulle storm uit, een loskram uit, en hulle hardloop om, en twee, drie manne hardloop saam, en as hy weer sien, word die bal vir hom aangegee, en hy slaan aan. Wat het hy anders te verwag? Hy word soveel betaal. En ek en jy, as ons na die gebed toe kom, na die Here toe kom, bring een boekie saam. Jy gaan, die Here gaan met jou praat. So, hê 'n verwagting. Gaan lees Efesiërs 6 vers 18 baie mooi. Hy sê dat ek en jy moet bid gedurig. En gedurig moet ons ook in die gees bid. En dan sê hy, wees waaksaam. Gaan lees die Amplified. Hy wees waaksaam. Hy sê eintlik daar, to that end, keep alert and watch with strong purpose and perseverance. Hy waarsku ons, Efesiërs 6 vers 18, om waaksaam te wees, alert te wees, die Heilige Gees gaan met jou gees praat, wees, hê 'n verwagting. En nog 'n ding wat ons moet verwag, behalwe die feit dat God met ons gaan praat,
Ons moet verwachten dat alles voor God moeilijk is. Kom met die verwachting. Ek wil eigenlijk nog meer zeggen. Als ons naar die Here toe kom, moet nie probleme naar die Here toe bring nie. Die probleme is daar. Ek sê nie die probleme bestaan nie. Ek sê nie die negatieve goed bestaan nie. Al wat ek het sê is, sit die negatieve goed op die rechte plek. Daaronder. Moet hom nie wegsteek nie, maar moet hom nie op een vlak sit wat hom verhewe maak nie. Nee, vir elke probleem wat daar is, is daar een moontlikheid in Godse woord. Ek het mos vir julle geleer al. Ek sê, for every problem, there is a promise. And for every promise, there is a principle. And in every principle, there is a provision. So vir elke probleem wat ek in jou se pad kom, is daar een moontlikheid. En alles is vir God moontlik. Dit weet ons. Dit het die engel van Maria gesê. So, as ons na God toe kom, bring moontlikhede saam. Wys vir die Here wat hy gesê, die koning van die konings, wat nie teen sy eie woord kan gaan nie, hy kan nie lieg nie, vat het na hom toe. Pas op wat uit jou mond uitkom, want Jesus is ons hoëpriester van ons belydenis, volgens Hebreërs 3 vers 1. Hy is ons hoëpriester van ons belydenis. Hy kan net administreer wat hy gesê het, of wat sy God, wat sy woord sê. Hy kan nie moegheid, hy kan nie siekte, hy kan nie negativiteit administreer nie. So, pas op wat uit jou mond uitkom, bring daai moontlikhede saam, en die voorsiening is op pad. Vierdens, wat bring ons na gebed toe? Ons bring geloof saam. Ek gaan nie baie oor geloof praat nie, ons praat baie daaroor in die woord, in by die kerk en so aan, maar geloof is die medium, of in Engels die currency, om die geestelike realm te betree, te verstaan, en te administreer. Geloof is dit wat ek en jou sy geestes oopmaak, so dat ons kan verstaan wat aan die gang is in die geestelike realm. Galasiërs 2:20 sê dit, hy sê dat ek en jy geloof nodig het om te verstaan wat nou met ons gebeur in die gees. Romeine 4:21 is een baie mooie definitie, die laaste gedeelte wat praat bykie oor Abrahamse lewe. Dan sê hy, en Abraham was ten volle oortuig dat God die mag het. Dit is mooi. Abraham was ten volle oortuig dat God die mag het om te doen wat hy beloof het. Is dit nie wonderlik? Dit is precies wat geloof is. God lieg nie. So ek en jy bring geloof saam. En laastens wat ek net wil praat, wat ons saam mee bring is, ons bring geoefen in Godse woord. Ek en jy moet geoefen wees, dit wat ons moet saambring, ons moet geoefen wees om in Godse woord en dit na hom toe te bring, want ons weet, hierdie koning jok nie. Hierdie koning kan nie teen sy woord gaan nie. So hierdie koning het nodig dat ons hom kan herinner, volgens Jesaja 62 vers 6, sê, julle wat my herinner aan my beloftes, hou aan daarmee. Ons moet nie die Here herinner aan sy beloftes nie. Ons moet self geoefen wees in die woord, so dat die woord in ons is, ek en jy in die woord, en die woord in ons is. Julle weet, ons baie mense sê, ek het die Bybel al 7 keer gelees, of wat ook al, dan is die vraag gewoonlik, hoeveel keer is die Bybel deur jou al? So dit is wat die Here wil hê. Ek en jy moet so geoefen wees in Godse woord, ons moet die Here kan herinner aan sy woord, maar ons moet gehoorsaam wees ook wat die woord sê. En dit is 'n groot pluspunt as ons na die Here toe kom. So, ek wil graag net afsluit by hierdie vyfde punt rondom wat Godse woord eindelijk is. Wat dit bring na gebed toe. Eerstens, gebed is die ruggraat. Godse woord is die ruggraat van gebed. Ek herhaal weer, Godse woord is die ruggraat van gebed. Dit is die backbone. Dit is die ding wat gebed vashou. Tweedens is Godse woord die hart wat ek en jy bring na intercessie toe. Dis die hart, dit is die compassion wat ons inbring. Ons sien hoe werk Godse compassion hierso. Ons bring die compassion, die hart, bring ons na voorbidding toe, as ons intree vir mense. Godse woord is ook die oorsprong van ons vertroue, as ons petities na die Here toe bring. Die feit dat ek en jy weet wat die binne kan staan, en ons gaan na 'n hoër gesag toe, wie God is. As ons dit na hom toe bring, en ons bring dit wat hy gesê het saam, gee dit vir ek en jou vertroue, volgende keer as ons gebed, as ons 'n petisie vat. Ons gaan nou 'n bietjie praat rondom mislukkings in gebed, maar dit is wat ons saamvat. Ons bring die woord saam as oorsprong van ons vertroue. En die laaste ding is,
Hierdie is die krag wat het bring. Godse woord bring krag. Wanneer ek en jy Jakobus 5 gebede, vierige gebede gee, wanneer ons bid vir siek is, wanneer ons teen die vijand staan, gee dit vir ons krag. Godse woord bring krag in vierige gebed. Is dit nie wonderlik nie? Nou gaan ek graag met jy nie praat, maar Nico, hoekom werk gebed nie? En gaan vanaf die paar goed hardloop. Hoekom werk het nie? Hoekom ervaar ek nie die krag van gebed nie? Nommer 1 sal ek sê, die grootste een is onkunde. Ons weet nie van die beginsels wat in Godse woord staan nie. Ons probeer al harder bid, maar ons weet nie om smater te bid. Een voorbeeld daarvan, Jakobus 4 vers 3 sê, hy sê, julle kry nie, want julle vra nie. En as julle vra, vra julle selfsugtige goed. En dit sluit aan by Matteus 6:33, wat eindelijk basis sê is, soek die koning eers, dan sal die rest bykom. Dit is een beginsel. So as jy het onkunde gaan net wegval, en net jou besorgdhede op lys het, dan sê Jakobus 4:3, julle gaan nie kry nie, want jy bid selfsugtig. So wys vir die koning, jy soek hom eerste. En vanuit die posisie sal jy ontvang. Nummer 2, ons gebruik gebed as een wishing pond. Ons gebruik het vanuit ons comfort zone, kyk alsof het miskien vir ons sal werk nie. What's in it for me? Miskien werk het, miskien werk het nie. So gebed kan nie werk nie. Ander woorde, ons gebruik gebed as een plan Z. Dit werk nie. Ek is jammer. Nog een ding wat een probleem is rondom gebed is, ons bid vir goed wat reeds in ons rekening is. Beloftes wat reeds die binnenkant, ons vra ons die Here voor. Goed wat die Here klaar gesê het, kom ons en ons sê, as het u wil is, Here, kan Piet gezond word. Nee, die woord sê, Jesaja 53, God het sy seun gestuur, sy deur sy wonde is daar genesing. So ons bid vir goed wat ons reeds het, en ons is nie dan goeie rentmeesters van dit wat die Here vir ons reeds gegee het nie, en as gevolg daarvan, kan die Here ons nie toevertrou en meer vertrou met goed nie. So, Vader wil hê, ek en jy moet weet wat ons reeds het, en ons moet het eer, en ons moet het bely, en ons moet het glo, en ons moet goeie rentmeesters wees. Die volgende ene is teleerstellings. Vorige teleerstellings maak dat ons een saak teen God maak. Ons klim uit die geestelike realm uit, ons sê hier is nie vir ons nie, ons gaan nie eens meer kerk toe nie, ons het besluit gebed, wat praat nog van kerk toe gaan? Teleerstellings. Maar broers en sissies, ek en jy moet weet, teleerstellings is net nog een manier om ek en jou sterker te maak. Ons moet vastbyt. Hoe meer en meer ons hierdie woord in Godse liefde verstaan, gaan ons gebed meer lief hê. Ons gaan achterkom, gebed is ons erfenis. Die laaste ene, ongeduld. Excuse toch, dis die laaste, die voorlaaste ene. Ongeduld, God vat te lang. If he's not gonna answer you initially, if he's not gonna answer you initially, he will answer you eventually. Hy gaan jou uiteindelik antwoord. Moenie worry nie. Tussen die saad en die vrug is daar een proces. Bly in die woord in die tyd, bely dit, eer God soos Abraham gedoen het, terwyl sy vrou al oud geword het, en nog nie kinders gewys het nie. Bly God eer. Nommer 6, ongeloof, twyfel. Jakobus 1 vers 6 en 7 praat daarvan, hy sê, die wat so leef, moenie dink dat hulle iets van die Here ontvang nie. Moenie ongeloof of twyfel saambring nie. Moenie uit vrees uit bid nie. Lig jouself op. Goed, en ek sal graag afsluit met hierdie wonderlike paar punte. Wat is die voordele van gebed? En ek gaan vannig deur dit hardloop. Ek sal hierdie goedes op WhatsApp sit, maar hier gaan ek vir jou vannig deur sit. Gebed bring lewe aan God se woord. Terwyl ek en jy bid en ons sien die uitkoms, sien ons God is waar, God is lewendig, dit werk. God help ek en jou se geloof groei. Gebed help ek in jou se geloof groei. Gebed hou intimiteit met God. Dit bou dit op. Dit bevestig my en jou se doel op aarde. Dis wat gebed doen. Ek en jy hoor by die Here waartoe ons op pad. Gebed bring ons bo ons omstandighede uit. Dit vat die stres uit die equation uit. Gebed gee vir ek en jou insig, onderskeiding vir die toekoms, vir situasies. Gebed transformeer lewens, broers en susters. Ek het dit gesien in my eie lewe en ander se lewe. Gebed verander die koers van nasies. Ons kan bid vir Afghanistan. Bly bid vir daai land. Gebed wen wêreld, die wêreld vir Christus. En die laaste een wat Jesus vir ons gewys het, wat baie belangrik is. Dit spaar jou tyd. As ons ure met God spandeer, first the mountain, Jesus het vroeg opgestaan die oggende, as ons ure met God spandeer, het ons minute of sekondes effektiviteit met mense en met probleme en met krisisse. Dit spaar ons baie tyd
ure met God, minute of secondes met die wereld of die aardse goeders. En dis waar ons afsluit. En ek eer die Here vir gebed. Kom ons bid saam, voor ons vir Adel en nooi. Vader, ek eer en loof U vir hierdie wonderlike erfenis wat U vir ons gegee het, gebed. Dankie Vader, ek het hier 'n paar dinge genoem, Here, maar ek bid dat U deur die Gees elkeen van ons net sal kom wys en weer 'n lus gee en 'n passie gee vir dit wat U vir ons nagelaat het. Gebed, kommunikasie, asemhaling met U, Here, gesels, 'n lewensaar met U, die autoriteit wat U vir ons gegee het, daai struktuur om met U te kan kommunikeer rondom ons verhouding met U, Here, en rondom ons opdrag met U, Here. En dankie Vader dat U ook net blydskap en saam met ons net wil geniet as mens en dat U regtig net die beste vir ons in gedagte het. Vader, ek eer en ek loof U en ek weet Here dat ons gebeds kalenders en ons planne rondom gebed dat die gemeente betrokke sal word, Here. En waar al reeds is dat hulle al meer vurig en vuriger sal begin intree en agterkom. U is 'n God wat nie jok nie. U woord is waar, U woord is lewend en gebed is die manier om dit uit te leef. En ons eer U daarvoor in Jesus se naam. Amen. Goed, ek gaan net vir Adel vra om ons by ons aan te sluit om saam met ons nagmaal te hou. Hi Deli, baie welkom hierso. Sê hulle vir die gemeente. Goeiemôre gemeente. Dit is regtig my voorreg om ook op so ja, so besonderse wyse hier vandag saam met julle te kan wees. Ek weet hierdie is nou nie ideale omstandighede nie, maar ja, ons sê tog nog dankie vir tegnologie wat dit vir ons moontlik maak om ook nog op so 'n manier met mekaar in verbinding te kan wees. En ek moet sê die laaste ruk, mens mis het om saam te kom op 'n Sondag en lekker saam te kuier en die Here saam te loof en te aanbid. Maar die afgelope paar dae moet ek sê was dit vir my baie lekker om al julle vrolike, opgewonde gesiggies op ons kerk se Facebookblad, sosiale blad te kon sien. En ja, dan is mens regtig weer dankbaar vir tegnologie wat dit steeds vir ons moontlik maak om daarom op so 'n manier nog in verbinding met mekaar te kan wees. Ja, en dit is net lekker, dit is en ek goed dat Pastoor Dawie gevra het ons moet nagmaal hou, want ons het lanklaas dit bietjie gedoen en ek weet julle doen dit gereeld by julle huise en so aan, want die woord sê soveel as ons dit doen, moet ons die nagmaal gebruik. En Adel, wil jy vir ons ietsie lees of wat? Ja, ek het net gedink om vir ons net hierdie bekende stukkie uit Korintiërs te lees. Want dit is 1 Korintiërs 11 vanaf vers 23. Want ek het van die Here ontvang wat ek ook aan julle oorgelewer het, dat die Here Jesus in die nag waarin hy verraai is, brood geneem het. En nadat hy gedank het, het hy dit gebreek en gesê: "Neem, eet, dit is my liggaam wat vir julle gebreek word. Doen dit tot my gedagtenis." Net so ook die beker na die ete met die woorde: "Hierdie beker is die Nuwe Testament in my bloed. Doen dit so dikwels as julle daaruit drink tot my gedagtenis." Nou goed, ek glo julle het almal die elemente vir nagmaal daarso. Julle kan solank julle broodjies het uitdeel daarso of hier koekietjies wat julle gaan gebruik. En dan gaan ek gaan die brood breek en Adel sal vir ons die wyn daaroor bid en gesels. So Vader, ek dank U Here vir die brood wat U vir ons gegee het. U liggaam wat gebreek is vir ons aan die kruis, Here, sodat ons in regte lyn met U kan staan. Dankie dat U liggaam gebreek is sodat ons kan inkom en deel kan wees, Here. U liggaam finaal gebreek, perfek gebreek, sonder sonde. Dankie daarvoor, Here, dat dit een keer gebeur het en nooit weer daarna nie en dat dit die nuwe verbond is, Here, wat U gesluit het met U kinders, Here. Dankie dat ons dit nou gebruik, Here, en ons breek dit nou en dit kom in ons mond en dit word deel van ons liggaam. Mag dit in ons selle ingaan. Dankie dat ons weet dis hoe U binne ons is, dat U in ons is en deur ons wil werk. Dankie, Here.
En Vader, dan kom ons nou en ons sê vanoggend vir u dankie. Dankie vir die beker van danksegging. Dankie Here dat daar 'n nuwe verbond deur die vloeiing van u bloed aan die kruis gekom het. Dankie dat u nie net daardeur vir ons vergifnis van sondes gebring het nie. Here, dat ons kan skoon gewas word deur die bloed. En skoon gewas kan wees deur die bloed. Maar nie net dit nie, Here, dat u ook deur die u bloed wat gevloei het aan die kruis en die liggaam wat gebreek is, maar spesifiek nou u bloed, Here, dat daar deur dit ook vir ons bevryding gekom het. Bevryding van dit wat ons vashou, Here, dit wat struikelblokke in ons lewens is. En Here, dit is regtig my gebed, soos ons nou hierdie sap, hierdie wyn gaan drink, Here, en dit deur ons are vloei. Here, u ken elke persoon wat vandag voor u sit se behoefte. En ek spreek nou daardie behoefte aan, Here, en ek vra dat u dit sal voorsien waarvoor elkeen van ons staan. Het sy dit nou genesing is, Here, dat daar siekte in 'n liggaam is? Yes. Het sy verslawings wat ons vashou en keer dat ons kan vorentoe beweeg? Of enige ander houvas wat daar of struikelblok wat daar mag wees, wat keer dat ons in 'n pad van oorwinning saam met u kan stap? Dankie, Here, dat ons dit nou kan neem en kan weet, Here, u is met ons, en soos ons hierdie nou drink, vloei u lewegewende krag deur ons, in Jesus se naam. Dankie, Here, dat ons die nagmaal nou kon gebruik het, Here, en dankie dat ons weet, dat ons dit kan gereeld doen ook, Here, tot eer van u naam, en opbouing van ons, self ook, Here, dankie dat dit 'n tastbare manier is, Here, om u te ervaar ook, Here, elke dag. Dankie vir die krag wat daar ook is, Here, en ons eer u daarvoor, Vader. Broers en susters, ek en Delly wil julle net seën ook in hierdie dag, en ons eer u vir elkeen van julle se betrokkenheid, en ons eer die Here vir dit wat hy deur julle gaan doen. Vader, dankie dat ek hierdie mensies kan seën in hierdie week, Here. Dankie dat u genade oor ons sal wees. U is op beskerm, Vader. Dankie vir die vrede wat saam met hulle is, Here. En dankie vir die erfenis van gebed wat ons het om aldag, eeldag met u te kan kommunikeer. En ons eer en loof u daarvoor. En die gemeente sê, amen. Vrede vir julle. En onthou die beskeid, asseblief. En onthou, ek sien julle die week ook. Ons gaan 'n bietjie gesels in die oggende rondom gebed. Geseënde dag vir julle. Mooi bly. Totsiens.